Goeiemôre. My naam is Jaco. Ek gaan net vandag vir julle twee ase maak. Verkieslik ase om te slide. Ons sal oor 2-3 weke sal ons weer iets anders te maak vir gooi ase, kabeljou ase, maar vandag gaan ons net konsentreer op twee slide ase. Ase wat ons vandag gaan maak is heel makreel en dan gaan ek 'n bonito vat, kop afsny en fillets opsit. Tipe goed wat ons mag gebruik is maar jou nandrita en slide, jou 18-0 of 20-0 sirkelhoek, jou gewone kennelround mustard hoeke, rekgare, tandestokkies en jou pliers en Kingfisher 200 pond staal. So jy gaan jou een kennelround hoek vat, kan gebruik maar my eie manier, dit is een baie sterke manier, dit werk vir my. Ek kry nie, ek draai hem een keer om, vat die staal, draai hem tot boe oor, druk hem weer van boe af, trek hom stuif, en dan draai jy hom net op. Ek het hom so 5-6 keer kan jy hom draai. Vat jy maar net jou side cutter, en los moet nie. Vat jou side cutter, en knip jy maar net die stukkie af na. Dan kan jy nou maar die staal meet. Verkieslik as jy op die sand slide, dan maak jy 'n korter stroppie, omtrent so lank, en gaan hy vinniger af. Manne wat van die klip af hengel, jy kan maar, jou slide kan maar beter lang wees. Voor my is dit maar eindelijk hoe langer hoe beter. So, kan jy nie afknip. So wat jy gaan doen is, jy gaan jou makreel vat, en dan om jou slide te maak, gaan jy maar net meet, so jou volgende een gaan omtrent hier so vastkom. Dan vat jy net jou ander hoek. Kan jy min of meer net so meet, op jou vis. Net 1 keer, 2, 3, 4, draai hom 5 keer om, druk hom van achteraf deur. Dan kan jy maar stuif terug. So jou een hoek gaan so sit, wijse wees. Dan sit hy net makkeliker op die makreel. Dit is jou lengte van jou slide, omtrent 'n meter. Knope is altyd belangrik en jy wil haie vang. Maak maar seker jou knope is reg. Okay, dit is jou slide nou. So, twee kennelround hoeke, met jou nandrita en slide, 200 pond staal. So wat jy vat met jou makreel is, jy kan hom meet, jy kan eider die jou bo sit of onder sit, maak jy eindelijk saak nie. Die eerste ding, jy meet hom maar net so, en ek druk jy bo in. Maak seker dat jou hoek lekker uitstaan, noem nie te diep in die vis en druk jy, dan gaan jou hoekkap nie reg wees he. So jou een hoek sit jy in die bokant, en een sit jy in die onderkant. Dan gebruik ons een tandestokkie druk ons maar net die bo in, by die ringiekie van die hoek. Knip hom af, tandestokkie maak maar net, laat die hoekie plat val he. So dan jy nou jou sit jy nou so, dan kan jy maar net een klein bykie rekgare vat, net om jou net om die toespiek te lok. Werk jy met die onder, net die afdraai. En dis basis jou aas, jy kan nou nog extra aas by sit, jy kan nog een makreel vat en jy kan twee side fillets afsny en om in die weerskant te plak. Jy kan hom net so slide, ek is baie liever een natuurlijke aas. Knip as die sterkie af, dan gaan hy vinniger af in die water en dan kan jy maar net sy kiefplate afsny. Kiefplate afsny in die binnenkant. Sodra die vis in die water lê, dan gaan daar meer bloed uit die visie uitkom, uit die makreel uit. En dit gaan veroorsaak dat jy maar vinniger 'n byt kry ook. Dit is nou 'n goeie aas, jy kan bronsies vang op hom, jy kan reigies vang op hom. Swartpyle is baie liever 'n vir die hele makreel. En ja. Enige hoek wat jy gebruik vir slide op 'n sirkelhoek is verkieslik 'n 18-0 of 'n 20-0. Soos jy sal sien, ek weet nie mooi kan sien nie, maar jou hoek van jou gap tussen die hoek het ek opgebuig. Baie van jou sirkelhoek is 'n puntjie is baie naby in die shank. Ek verkies omdat hy 'n weier vang het. So druk hom maar in 'n wyse en trek hom net dikkie oop dat hy 'n weier gap het hierso. Sille, ons gaan net gaan vir jou vinnig wees om een strop te maak. Dat jy ook maar vir jou 200 pond
200 pond is meer as genoeg. Jy kan 250 pond ook gebruik. Beter is genoeg op die staal. Al wat jy nou doen is moet die oudjie is, maak seker jy druk hom van vooraf deur. Jy sit hom langs daarin. En draai hom op die shank. 1 keer, 2 keer, 3 keer, 4 keer, 5 keer. Sodra jy die staal deurgerin, die belangrikste punt is hierso, moet jy die staal van vooraf drukkie. Druk hom van achteraf deur. So met ander woorde, as jou aas lê en die vis trek weg, so sien jy die staal kom vooruit, so as hy wegtrek, gaan hy hom swaai die kant toe. Dit is baie beter vir jou hoekap. En dan gaan jy nou net weer vir jou slide vooraan sit. Op jou ding is, nou die aas wat ek gebruik het hierso, is een bonito. Jy kan bonito gebruik, jy kan een groot geelsterp gebruik. Groot makriel is ook fijn. Maar bonito vir ons, hier in Suidkaap, is baie goeie aas. Vorige ondervinding by my is, op een sirkelhoek. Kijk, een sirkelhoek is een hoek wat jy netemal opsit op jou aas. So met ander woorde, jy hoef nie, die belangrikste punt is, jy moet nie jou aas te lang maak. Jou haai kom van onder af, jou hoek gaan nie set nie. Jy dink hy is geset, maar die haai grijp jy vast en hy swem weg. 15-20 meter later, aan drop hy die aas. Lekker klein bonitoekie, hy het mooi te werk. Het gaan jou aasie wees. Jou hele hoek moet oop wees, maak seker, moet nou met jou hoek te diep inhaak. Hy is 100% net so. So wat ek nou gaan doen is, om net extra flavor te vat, jy vat hier die hele makreel, die bonito, en jy sny het klomp wiele af. Want al sy geer en goed sit in sy pens gedeelte, jy kan maar vir jou lekker groot aas bou, want die lengte op die vis is reg, so alles gaan nou maar net oor genoeg flavor in die water. Die stukje die onder afsny, jy afsny. Ook in die twee punte vat, hier onder by die stert, ek druk hulle sommer met die vleiskant, buitenkant. As sit hy langer op die hoek, die keer dan slaai jy so aas, en dan sal ek maar nie veel buiten, en so jou krappe, en hy type goed eet hulle maar op. Dan kan jy maar net begin met die vastdraai nou. Jy kan al die fillets wat hier onder, kan jy opdraai. Ek heb lekker vastdraai so, hierdie ander ene hier lief, ander kant weer. Dis ook, kyk, deesdaas is die mense wat my allemaal slide, of even gooi aas en maak met dingle dangles, gebruik my allemaal sirkelhoeke. Sirkelhoeke is maar die rechte manier om te gaan deesdaag, want sodra jy haai haak, jou sirkelhoek sal altyd in die kant van die bek sit, so jou release op die vis is baie beter, met dat jy ook slikkie haai die ding en hy sit in sy keel en jy kryp het een keer die hoek uit en jy moet hom afknip en die hoek vat maar lang om uit te roes. So sirkelhoeke, baie goed. Vat nogal so tydjie om al die goedjies by mekaar te maak, maar as jy eers in mekaar het, het jy baie goeie aas vir enige type vis, het jou bronshaie, jou groot reggies, het swart pilstert is ook baie lief vir een bonito kop. Jou kans om enig iets te vang op so aas is baie goed. As om dit een laatste keer mooi draai, kyk het al die punte vast is. Baie manne vat een kabeltie en lak hulle om hier onder, maar omdat jy weerhaak het, hy kop sal nergens in gaan, hy kan nie uitgaan nie. Set ons om net gewoon die onderkant. Geef ons een paar draaie onderom. Daar is hy. Lak ons om net vir die rekgare. Twee, drie draaie gee. Daar is hy. Dit is dit, bronshaai, reggie, sal die omgeving is, hulle swem nie voorbij die aas.
hoop die wat ek vandag vir julle gedoen het, het iets gehelp. En as julle weer see toe gaan, stuywe lyne. Wees altyd veilig op die klippe. Sien weer volgende keer. Dankie.